Goedemiddag julle, ek en Zandre is nog gezond. So ja, vandag wil ek bietjie kyk na iets wat baie steur dink is deurgetrap. Dit is ons setups. Ek dink is een van die baie belangrike elemente van stoei. Dit loop saam en dit is ook een van ons 10 basiese skills, 10 basic resting skills. En ek dink nie jy kan regtig stoei of enige tegniek reg kry of aangesit kry sonder 'n setup. Setups, daar is nie 'n regte aantal hoeveelheid nie. En daar is nie spesifiekes nie, daar is basics wat ons julle kan wys, maar elke ou gaan sy eie setup op sy eie manier vir hom laat werk. Right, ons begin die eerste een. Dit is 'n gewone armdrek. Daar's 3 key points daarso is binnebeheer, net soos gister, altyd aan die binnekant. Nommer 2 is beweging saam met vlakke wisseling. En nommer 3, derde key point, beheer die verste een. Right, hy lyk so. Goed, binnebeheer, kop en arm, saam met die beweging. Trek, sak, vang die heup. Beheer met die ken op die rug. Ons verbyblik. Hy lyk so, binnebeheer, beweging kom. Beweging, sak die heup as hy trek. Vang die heup, trek so by. Ken op die skouer. Zij. Nommer 1. Raad nummer 2 is gewone aandaam dak. Of 3 key points. Binnenbeheer. Soos gewoonlik. Nommer 2. Knie moet touch, maar dadelijk weer opkom. Derde key point. Cut the corner. Cirkel beweeg. En op die kant. Cut the corner nummer 3. 2 is die knie. Nummer 1. Beheer aan die binnenkant. Lyk so. Beheer, vlakke wissel, knie touch, cut the corner, dit is 100 keer. Hand down dog, binnenbeheer, beheer. Ken op die skouer, beheer die verste. Jop. Een skouer. As hy. Raak nummer 3, noem ons net gewoon een kop onder. Hy is die taaiste ene, vir jou onder as jy hom reg doen. So ons key points nummer 1 is, binnenbeheer, saam met een kap. Nummer 2, vang met die skouer, op die nek, nie op die skouers of op die rug nie. Nummer 3, maak hom lang. Elmboe ten die lyf, maar sy elmboe gaan ken moet opkom. Skouer af, ken op. 3 key points, gaan vir my gee, binnenbeheer, saam met die kap, vang met die skouer, nommer 3 maak lang, lyk so. Binnenbeheer, kap en vang, maak lang, en dan moet jy nie lyk. Lyk so met die binnenbeheer, gaan kap, kap en vang, vang met die skouer, beheer die ken, elmboog op, maak lang, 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 circle, maak die keer. Right, wat is dit nummer 4? Vierde, setup wat ons gaan doen, is 2 handen op 1 gewrig. Is een baie reflex type ding, ek moet wacht, die vlijkie blaas, die oomlik as hy reach, 2 handen op 1 gewrig, kry die angle aanval, so my 3 key points, 2 handen op 1 gewrig, sketch nummer 1, ek moet die gewrig catch en beheer, nummer 2, ek moet beweeg in die angle kry, nummer 3, ek moet onmiddellik aanval, lyk so, lyk die blaas, catch, beweeg en, vlak, ek moet die angle op hom kry, in die kant af, catch, angle, saam met beweging, en vlak, saam met die aanval, catch, good, nummer 4 van ons plom handen, 5 die een waarna ons kyk, is ons 2-on-1,
win a 2-on-1, so key points is haal die gewrig af, beheer die arm. Nommer 2, beweging, sirkel. Nommer 3, aanvalvlakke wissel en dan die aanval. Dit lyk so. Kontak met die kop, oorkruis. Draai die arm af, die gewrig. Kop aan die binnenkant saam met die beheer. Van hier af moet ek beweeg, sirkel, vlakke wissel en aanval. One, brug weer, arm weer, beweging, vlak gewissel. Right. Goed, ons zesde setup is een gewone snap. Baie ouens verwar het met 'n trek beweging, dis nie 'n trek nie, dis 'n kap beweging. So die skerp kant van die hande moet op en kap. En van daarom is dit beweging. So ons eerste key point is hier aan die binnenkant. Nommer 2 kap om. Nommer 3 vlakke wissel beweeg. Lyk so. Binnen weer. Hande lig al weer op. Dis 'n kap en wissel vlakke en beweeg. Hand op die arm en op kap. Binnen weer. Hande gaan op. Kap. Sak die heupe beweeg. Right. Ons nommer 7 is kop op die oor. Baie beweging. Binnen beheer is ons eerste key point. Lyk my dit gaan almal sin wees. Nommer 2 is beweging, dat hy step in jou in. Geen aanval is 'n ou weg beweeg nie. Step in my in. Van daar af gly my kop af en sy kop af. Kop op die oor. Oomblik as ek die heupe na my toe trap, die skouers wegskuif, moet ek vlakke wissel, dis nommer 3, en dan die aanval. So my key points is beweging saam met binnenbeheer, nommer 2, kop op die oor, om die angle te kry, en dan my derde key point, aanvalsvlakke wissel en val. Lyk hy so. Binnenbeheer, kop teen kop. Beweeg. Kop gly af, kop op die oor as jy step, plak op wissel en val af. Kop op die oor, sal met binnen beweging, lyk aan die binnenkant, beweging, dat hy step, kop gly af, sak die heupe, aanval. Goed, ons nommer 8 is post. Ouers, vat jou hart op die kop. Ellenboog laag, ek kan hom net shoot van daar af nie. So ek pause die ellenboog. My eerste key point, ek moet die arm pause. Nommer 2, drop die knie, dat ek onder die ellenboog kom. Cut the corner nommer 3. Lyk so. Ek is sterk beheer op my kop. Ek pause die hand. Ek drop. En ek cut the corner. Van die kant af. Post om, en drop, en die corner. Kom van die kant af, laatst die ene, die sterk op, en hou vast, en post om, en drop, en die cut the corner. Alright, nummer 9, 9 setup, my ander hoek. Om die arm sterk te maak, moet ek step, moet die skouer blok op die voorkant, moet hom nie te lang hou nie, want hy gaan my elleboog afwerk. Die sirkel val aan saam met vlakke wissel. Eerste key point. Moet die arm onder in kry met 'n been wat voor in toe step om hom sterk te maak. Nommer 2, beheer daai skouer. Nommer 3, sirkel. Verander die vlakke saam met jou aanval. Goed. Ander hoek van hierdie kant af. Binne weer. Die ander hoek gaan haal, moet ek gaan step om hom sterk te maak. Beheer die skouer aan die voorkant. En hier dan moet ek sirkel, laat ek beweeg. Aanvalsvlakke drop. En ek val hom aan. Binnen weer. Ek wil die arm van hoek, so ek kan die been sterk kry. Daar. Op die skouer voor. Sirkel, drop. En val aan. Aanvalsvlakke. Derde keer.
Reg, nommer 10 op hierdie Sondagmiddag is ons fyk. 'N Fyk kan nie gebeur te ver nie. 'N Fyk kan nie 3 keer agter mekaar gebeur nie. 'N Fyk is nie net 'n voetstamp op die mat nie. 'N Fyk gebeur daarna, al ons basic skills moet gebeur daarna. Beweging, goeie houding, vlakke wisseling, aanval, penetrasie, regkeer. Lyk so. Fyk om en ek shoot om. Ek wil nie kyk wat sy reaksie is nie. Die oomblik as ek hom fyk, moet ek aanval. Fyk om, aanval. Ek moet my vlakke wissel, ek moet penetreer. Ek kan nie fyk nie. Ek kan hom nie hier fyk en aanval nie. Ek kan hom nie fyk en kyk wat doen hy en dan aanval nie. As ek hom fyk, ek moet hom aanval. Right. Nommer 2 van 20. Ons het julle na ons 10 setups. En ons om afsluit met 'n plank. Net bietjie core oefeninge. Dis maar net 'n paar planke wat ons julle gaan wys. Verskillende maniere. En as jy 'n sissie of 'n buddy of jou pa rond staan, die laaste plankie doen. So ons eerste plank gewoonweg reguit lyf, kop in lyn met die ruggraat, op die elmboë, op die tone, van voor af en van die kant af. Net so. Dan hou hom vir 'n minuut, 3-1 minute. En dis die gewone plankie. Volgende plank, presies dieselfde, ons lig net oor kruisbeen en arm op. Hy lyk so, arm op en oor kruisbeen op. Hou hom vir 30, ruil, hou hom vir 30. Arm en elleboog op, voet op. Dis ons tweede plank. Derde plank, sy plank. Vooraf op die elleboog, al die voete op mekaar. Reguit, heupe op. Maak die ruggraat reguit. 30 sekondes, ruil ander kant. En ons laaste enetjie. Gewone plank. Dis 'n uithou vermoë plank met 'n bietjie krag. Op die skouers, in lyn met sy skouers, net bo kan sy boude. Gaan ek opklim. Klim op, ek bly in stoeiers posisie. Gebuigde been na 50. Hy hou vir 30, ons ruil, ons maak 3 van hulle. Sê, dankie.